Inge's aantreklikste eienskappe is, sy gee baie keer so baie om vir ander mense, dat sy bietjie van my vergeet, maar, dis iets waarvoor ek baie lief is vir haar, en nog een ding is, sy gaan so mooi lyk sonder make-up en met make-up, kan nie wag om haar te sien nie. Is so 'n rustige mens. Ek is die een wat hom sal wakker maak in die oggend, dat hy net die lewe vir elke liewe oomblik sal geniet. En dan wanneer ek weer angstig word en onrustig raak, is hy weer die een wat my sal rustig maak, my sal kalm hou en sal terugbring na die goed wat regtig belangrik is in die lewe. Jy kan die sit lekker neem.
Goedemiddag Paul en Inga, ik wil namens ons allemaal hier so vir julle en julle ouders baie welkom sê en ook dankie sê. Het is die voorreg om hierdie speciale dag met julle te kan deel, met getuies te kan wees van die belofte wat julle teenoor. Ek het het gehoor. Wat zag op jou antwoord? Is je zeker? Ik geef jou hier in. Ik geef jou hier in. Als teken van ons heerlijkse verbintenis. Als teken van ons heerlijkse verbintenis. Ik beloof in jou mijn liefde en trouw. Ik beloof in jou mijn liefde en trouw. Voor altijd en in alle omstandigheden. Voor altijd en in alle omstandigheden. Met mijn lichaam eer ik jou. Mijn lichaam eer ik jou. Alles wat ik is, gee ik jou. Alles wat ik is, gee ik jou. Alles wat ik heb, deel ik met jou. Alles wat ik heb, deel ik met jou. Binnen de liefde van God die Vader. De liefde van God die Vader. Die Seun en die Heilige Geest. Die Seun en die Heilige Geest. En so gaan ek vra dat jy nou ook een teken van jou belofte vir Paul sy ring sal aansit of my achter my aansien. Ek gee jou hierdie ring. Ek gee jou hierdie ring. As teken van ons huweliks verbintenis. As teken van ons huweliks verbintenis. Ek beloof aan jou my liefde en trou. Ek beloof aan jou my liefde. Vir altyd en in alle omstandighede. Vir altyd en in alle omstandighede. Met my lichaam eer ek jou. Met my lichaam eer ek jou. Alles wat ek is, gee ek jou. Alles wat ek het, deel ek met jou. Binne die liefde van God die Vader. Binne die liefde van God die Vader. Die Seun en die Heilige Gees. En op grond van julle uitnodiging en die getuienis van ons elkeen hier en die omskrywing van die huwelik in die Bybel, verklaar ek Paul en Inge wettiglik getroud met die Seun van die Here. En jy mag vry. Wat Paul vir my so aantreklik maak is dat hy ongelooflike sterk mens is en dat maak nie saak wat sy uitdagings van sy kant toe kom nie, dat hy dit altyd met soveel geloof en vertroue en moed aanpak en dat hy nooit opgee nie. Hy is ook baie liefe mense, vreemd of bekend en hy maak altyd vriende waar ook al hy gaan en mense het regtig so mens nodig. Ek en Inge voel mekaar aan baie snaakse maniere. Sy is bietjie verstrooid so nou en dan. Maar dis waar ek like om eindelijk baie lief is al voor om haar te help. Ek jou dingetjies achter mekaar te kry en so nou dan kan ek bietjie lui wees en dan vul sy my aan deur my te motiveer om net al die dinge te doen wat ek kan, so vinnig as wat ek kan, op haar tyd. Ja, ik ga het niet zo.
My belofte aan jou is om elke oomblik van ons nuwe lewe saam te geniet. Of ons nou gaan lag of gaan huil, deur enige seisoen van ons lewe, dat ons net liewer vir mekaar sal raak. My belofte aan jou, Inge, is om jou altyd te ondersteun, altyd aan jou kant te wees, maak nie saak wat nie. Jou baie lief te hê vir die res van my lewe en altyd die optimist in ons verhouding te wees en jou altyd positief te probeer hou en net aan jou sy te wees vir die res van my lewe.